Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Is vir my verskriklik lekker om weer bietjie saam met jou te kuier en saam met jou deur Paulus se briewe te werk. En hierdie maand, soos julle weet, kyk ons na Romeine en ons gaan vandag kyk na Romeine 5 vers 10. Het sê, want as God ons, terwyl ons nog sy vyande was, deur die dood van sy seun tot sy vriende gemaak het, hoeveel te meer sal hy ons nie, nou dat ons sy vriende is, deur hom, die lewende Jesus, van die oordeel red nie. Nou hierdie is 'n versie wat jy 'n paar keer moet lees om regtig te besef wat daar staan, maar eintlik wat dit sê is, wat God sê, hoorie, maar ek het julle gekies as vriende nog toe julle sondaars was. Toe ek en jy nog ongebore was en toe ons nog sondaars was, wat hy geweet het die lewe wat ons gaan leef. En dit klink miskien nie vir jou so na 'n groot ding nie, maar ek onthou hoe ek op koshuis die eerste dag 'n ou ontmoet het en ek kan nie onthou of hy my wou verwerg of ek hom nie. Ek dink hy is groter as ek, so hy my. En vandag is ons baie goeie vriende. En hoe wonderlik het is om te weet, hoorie, toe hy my nog nie geken het nie, of toe ek hom nog nie geken het nie, ons mekaar gekies as vriende, ten spyte van dit wat aangaan. En nou is dit so lekker om hierdie vriendskap te hê. Dis wat hierdie vers in Romeine 5. Paulus probeer vir die mense verduidelik, maar hoorie, God wil ons vriend wees. Hy het Jesus gestuur om ons vriend te wees en ons is in 'n vriendskapsverhouding met hom. En 'n vriendskapsverhouding beteken, hoorie, ons ken mekaar, ons spandeer tyd saam met mekaar, ons geniet dit om by mekaar te wees. En dis waarna toe hy my en jou nooi vandag. Is om te sê, te lank was dit 'n ritueel van net kerk en net Sondag en as jy Bybel lees, dan moet jy anders optree. Hy sê weer, ek is elke dag by jou en ek kan elke dag met jou gesels. So wil jy nie in hierdie vriendskapsverhouding intree nie. En kies om ook God en Jesus se vriend te wees, wat hy al lank al gedoen het toe hy sy seun gestuur het. So vandag, miskien net vat 'n paar minute en dink net bietjie mooi oor wat God hier vir my en jou kom aanbied. 'N vriendskapsverhouding deur die Skepper van die heelal. En as jy wil en deel word van dit, gaan in jou kamer en gaan in jou kantoor en doen 'n gebed. En sê, Here, ek aanvaar hierdie vriendskapsuitnodiging en wil in hierdie verhouding leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir een van die wonderlikste geskenke wat U vir ons sê, hoorie, maar ek wil jou vriend wees. Dis iets wat, as 'n mens mooi daaroor dink, ons verstand te bowe gaan, dat die een wat woorde gespreek het en die heelal geskep het en die aarde soos ons dit ken, wil 'n vriend van my wees en van elkeen van ons wat na hierdie boodskap luister. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U betrokke is in ons lewens. Dankie dat U beskikbaar is. Dankie dat U sê, maar ek is hier en ek wil in jou blydskap en jou vreugdes deel, maar ook in jou hartseer en pyn. Want dis wat ware vriende doen. Dankie dat U ons nooit verlaat en altyd by ons is. Here, U ken elke man en vrou wat vandag hierna luister, wat smag na hierdie vriendskapsverhouding en mag hulle U hand vat, wat U al so lank en elke dag na ons toe uitsteek. Prys U daarvoor en ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en ons kuier môre weer verder. Totsiens.